deze wagon samen vermoorden. Maar op 18 was ons samen verloren. Hoe kan ons verstaan? Ons was dienstpluchtiges en stanemag, die manne en vroue, die hele SAW en seensbroederskap, wie vanaf die 60er, deur die 70er en tot die 80er jaar op die grens en elders ons mense probeer verdedig en beskerm het. Om die kampvuur gesels ons oor die lag en die huil, die stap en die hardloop, die drill en die marcheer, die oefen en die ontspan, die werk en die speel, die sweet en die rus, die vastbyt en die jippou, die val en die opstaan, die baklei en die weghardloop, die suksesse en die mislukkings. Maar ook die bloei en die doodgaan, die treur en die wroeging en veral die onthou. Ons onthou ons helde en gevalle makkers en die gewone soldate en polisiemanne, van troep tot korporaal tot sersant tot officier, wit, swart, bruin en geel, wie saam onder die oranje, blanje, blou gedien het in Suidwes en Angola, in Rhodesia en Mosambiek en in Suid-Afrika self. Om die kampvuur vertel ons hulle stories, maar laat ons hulle ook self terugdink en peins en onthou. Om die kampvuur, aangebied deur Willem Ratte. En wie vlieg nou ons leven, wat net God alleen weet waaroor ons beven, want op 18 wou ons leven. Goeienaand luisteraars, ons is weer hier by mekaar by Om die kampvuur en ek wil die terugvat na die jaar 1980. 1980, daarbo op die grens, by een klein basis met die naam Amouni, by een klomp ouens, wat deel was van een eenheid verkenningsvleuel. En ek wat in Rhodesia reeds een valskermopleiding gehad het, en in die aard van die saak begin die ouens praat, en hulle hoor wat het is, en hulle stel belang, en hulle wil ook graag valskerm spring. Maar ons was maar net een tactische verkenningsvleuel, met ander woorde, ons het die tactische verkenning gedoen vir die eenheid. So, daar was hoegenaamd nie voorsiening gemaakt vir enige valskermopleiding, vir ons nie, vir ons oukies nie. En ek het toe nogtans na die bevelvoerder toe gegaan op een stadium, ek dink het was so einde 1980, ek dink hulle het een kersete gehad, en voor dit het ek hom al 2 keer gevraag. Ek sê vir hom, commandant, ons wil graag valskermopleiding. Hy sê vir my, man, nee man, ek wil het nie valskermopleiding nodig. Goed, dan vraag ek weer. En sy standaard antwoord was in elk geval altyd eerst nee, en dan dink hy daar oor, en dan kry ek een sein, en dan kry ek wat ek voor gevraag het. Maar in hierdie geval was het nou nie so makkelijk, soos een mens kan dink. En toe kom kers die kers eten. En ek het naderhand so desperaat geword, want die oukies het nou, was nou vreselijk teleurgesteld dat het nou nie gaan uitwerk nie. En ek dacht toe ek gaan vir oulaas, gaan ek een ding probeer. Toe skryf ek een nota, moenie vergeet van die valskermkussers. En ek gaan voor die tyd en ek sit hom onder sy bord, maar dat die papiekie so bykie uitwys aan die kant. En ons gaan sit en ons eet en ek hou hom dop. En op een stadium toe kom hy achter my, hier is ons iets onder sy bord en hy trek daar die papiekie uit en hy lees dit. En hy kyk so na my, en hy wys so vinger vir my. Toe weet hy waar het vandaan kom. En ek dacht, wel, dis al wat ek nou kan doen, nou moet ons maar kyk. En waarachtig, het was ook nie lang daarna nie, toe kry ons een sein, toe het hy dit reg gekry, om vir ons oukies te reël dat hulle in Bloemfontein een valskermkursus doen. Wat natuurlijk vooraf gegaan moet word deur wat hulle genoem het PT-kurs, nog hulle harde PT-kurs waar die ouens moet slaag, voordat hulle toegelaat word om met die valskermopleiding te begin, wat statiese valskerm was. So dit is nou my ondervinding van Bloemfontein. Ek het toe saam gegaan, hulle het toe vir my gesê, ek hoef nie die PT-kursus te doen nie, maar ek sal moet die valskermkursus saam met hulle doen as een type conversion, om seker te maak dat ek heeltemal vertrouwd is met die Suid-Afrikaanse manier van doen, en nie net die Rhodesiese manier. Al was eindelijk nie baie verskil nie, maar het was lekker om die kursus te doen saam met die ouders. So dis hoe ons toe in Bloemfontein beland het, en dis hoe ek toe die eerste keer in die befaamde Tempie en
een valske medaljon beland het. Nou, ons gas vanavond met die naam Sakki, hy is een van die mense wat ek natuurlijk dink wat die best moontlike agtergrond is vir enige soldaat, wat 'n onderofficier was en later officier geword het. En as onderofficier het hy gegaan tot op die rang van sa-majoor, wat in my oë natuurlik 'n baie, baie hoë rang is, wat baie respek afdwing. Ons het nog nie daaroor gepraat nie, maar die feit dat in die Engelssprekende wêreld jou WO, jou warrant officer, jou adjudant officier, dat hy ook aangespreek word as sir, net soos enige officier, vertel sy story. So, Sakki gaan nou vanavond 'n bietjie vertel van sy dinge, wat hy beleef het in ons weermag en in daardie mooie jare van die ou Suid-Afrika. En ek hoop op 'n stadium sal hy vir ons 'n bietjie vertel van 'n sa-majoorse oogpunt af, hoe 'n sa-majoor die wêreld sien. Ons weet almal hoe sien ons 'n sa-majoor. En dit is meestal met vrees en bewering, maar sal goed wees om te hoor wat dink 'n sa-majoor en hoe sien hy dinge. Sakki, goeienaand en baie welkom. En soos ons vroeër gesels het, kom ons begin met die vraag aan jou, hoe het jy in Bloemfontein beland? Hoe het jy ooit in ons weermag beland? Wat was jou agtergrond? Hoe het jy daar uitgekom? Goeienaand, Willem, ja. Dis 'n baie interessante vraag, want deur my hoërskoolloopbaan was my beplanning om te gaan studeer vir 'n predikant. Snaaks genoeg. En my ouers was baie opgebonde oor hierdie hele aangeleentheid. En toe is ek gematrikuleer in 1965. Ek is toe na die, op daai tyd was dit 'n vrywillige, jy kon vrywillig, jy was nie opgeroep, jy was nie verpligte diensplig nie. So ek het toe nou myself aangebied as 'n kweekeling. Daai tyd was ons kweekelinge by die Leergymnasium in Voortrekkerhoogte. Ek is toe aanvaar en ek het toe in die jaar 1966 is ek Leergymnasium toe. Dit was vir my 'n verskriklike wonderlike ondervinding en ek het ook daardie geleentheid gehad om in die eerste Suid-Afrikaanse rolprent met die naam van die Kabeliers het ons as troepe daar deelgeneem en ons het die Engelse aangeval en dan was ons weer Engelse soldate en dan was ons Britse artillerie en so aan. In elk geval met die einde van daai jaar en ek terugkom by die huis en ek uitgeklaar toe sê ek vir my pa ek wil terug aan Army toe. Ja, ek wil Army toe. Toe sê hy nee Pel, jy verstaan nie. Ek het vir jou plek gekry by Stellenbosch, jy gaan mos vir 'n predikant studeer. In elk geval, ons het so 'n bietjie gereede kabel en 'n woordewisseling gehad. My pa was nie baie gelukkig nie en ek ook nie. En toe sê hy vir my, luister, ek sê nou vir jou wat, gaan werk in Sibiestraat, net vir 3 maande en dan let jy net weer jou kop by mekaar kry. Want lyk vir my, hierdie aan met jou kop gesmokkel. Ok, so gesê, so gedaan, ek is toe van 'n Bylpark toe, na my suster, wat daar gebly, my getroude suster, en ek het in die Standardbank gaan werk, en vir 3 maande. Eindelijk, het ek bedank daar, as gevolg van 'n oneenigheid met die rekenmeester. Nou, ek was maar 'n gewone bankklerk, en ek het ook die 4-lyn skakelbord bedien. En hierdie een saterdagoggend, toe bel daar 'n dame, en sy sê vir my, sy wil praat met die persoon wat in beheer is van aftrekorders. Nou die rekenmeester het net so entjie van my afgestaan saam met die bankiers besig om die geld te tel en so aan. En ek is gewoond maar die rekenmeester weet alles en hy doen alles. En ek sê vir hom meneer, hier is 'n oproep vir u. Hy sê wat wil hy? Ek sê nee, is 'n dame wat wil praat met die persoon in beheer van aftrekorders. Hy sê toe vir my, luister, lyk ek vir jou soos 'n aftrekorder? Toe sê ek nee, soos 'n optelorder. En lang story kort te maak, toe sê ek vir hom meneer, ek reis nou buite die bank vanmiddag. OK, buite die bank die middag het die rekenmeester nie opgedaag nie en ek het toe sommer my bedanking uitgeskryf en het op die bankbestuurder se tafel neergesit. Right. OK, lang story kort te maak, ek doen toe aansoek
om by die militair aan te sluit. En op die 8ste Mei 1967, toe begin ek met 'n instrukteurskursus by die infanterie skool, daai tyd geleë in Oudtshoorn. Ek het die instrukteurskursus suksesvol voltooi en ek is toe verplaas na 3 SAI, 3 derde Suid-Afrikaanse infanterie bataljon wat op daardie stadium van die geveg in Lens was. Nou Lens was daai tyd berig daarvoor dat hulle het maar baie swak gepresteer met hoof van die leer kompetisies en so meer. Hulle het so 'n paar meer gewaagde instrukteurs so intoe gestuur. Ek het my tyd as 'n instrukteur, as 'n korporaal, het ek baie geniet by die 3de Suid-Afrikaanse Infanterie Bataljon. Totdat ek so hier en daar 'n troep 'n bietjie miskien geboelie het of weet hardhandig gehanteer het, toe besluit die bevelvoerder om van my oortollige energie ontslae te raak, stuur hy my op 'n wat hulle genoem het 'n Battle PT kursus. Versliggaamlike opleiding. Nou die instrukteur van my is nou hier deel van my gemeente en ek het hom vroeër vandag weer raakgeloop, Chris Miles. Hulle het vir ons opdragte gegee, maar dit was toe vir my 'n perfekte voorbereiding vir die valskerm kursus, want ek was toe lekker super fiks na hierdie kursus en toe ek terugkom toe doen ek aansoek vir die valskerm kursus. Dit is toe aanvaar en goedgekeur deur die bevelvoerder. Ek dink hulle wou maar 'n bietjie van my ontslaa raak. In elk geval, ek is toe Bloemfontein toe en in 1968 op kursus 54V het ek gekwalifiseer as 'n valskermspringer na 'n verskriklike robbe PT kursus deur groot name soos Trevor Floyd en Tilly Smit wat my PT kursus instrukteurs was. Ons was net 'n staanemag kursus. En daarna is ek toe terug na 3SAI toe en ek is verplaas, aan die einde van die dag is ek toe verplaas permanent valskerm bataljon toe in 1969. Dit was die hoogtepunt van my loopbaan op daardie stadium. Ek was maar 'n korporaal en daar het ek moet ware harde baard onderoffisiere te doen gekry. Ek wil net vinnig 'n bietjie vir julle meedeel oor hoe dit was in daai dae om aanvaar te word as 'n nuwe instrukteur by die valskerm bataljon. Nie soos by 'n gewone eenheid of 'n infanterie eenheid waar jy in verplaas word en okay, daar gaan jy aan en so aan en nee wat. Nou Vrydag aande was onderoffisiersaand. En dan gaan jy na die onderoffisiersmanasie of die kroeg. Jy gaan kroeg toe. Daar's nie 'n verskoning nie. So daai eerste Vrydag aand as 'n nuwe instrukteur by die eenheid toe rapporteer ek daar. En hier sit hierdie manne met die groot snorre, Pep van Sail, ou Boet Kreer, hy het nou nie 'n groot snor gehad nie, Tilly Smit en die tipe van manne. En ek vra, kan ek aansluit, netjies op aandag, hulle sê, ja nie, wat, kom maar in, korporaal. Ek wend my nou die kroegman en ek sê, kan ek 'n kasel kry asseblief, staaf. Voor die man nou nog kon afbik of met die kasel aangee, toe sê van hierdie harige manne vir my, toe sê hulle nee, vir die kroegman, hulle sê, staf, jy weet dat in hierdie kroeg drink almal dubbel Red Hard ram en coke, geen ander drank nie. En dit is toe nou maar so, jy weet, wat sal ek nou maak? Ek is nie daar en ek wil daar wees, so hy gee toe vir die dubbel ram en coke en so kuier ons toe nou maar aan. Hier by die einde van die aand, toe wil ek myself nou verskoon, ek het nou 'n paar dubbel rams gehad, en ek sê toe vir staf, sal jy my verskoon asseblief? Nee, sê hy, korporaal, jy verstaan nie lekker, en hierdie is jou inleiding. Jy moet nou eers uitgekyk word deur hierdie senior garde om te sien of jy nou werklik by hierdie eenheid gaan inpas. Toe sê ek, nee, maar is reg, maak ons so, wat moet ek doen, staf? Jy sê ek, om mee te begin, daai leeg glas van jou, dit is nou, ons het maar die ram en goed gedrink uit hierdie gewone bierglas uit. Toe sê jy moet nou eers die glas eet. Toe sê ek, nee, maar hoe bedoel staf nou? Toe sê jy, nee, maar jy moet die glas eet.
Hy sê, maar kom ek wys gou vir jou, hoe doen jy dit? En hy hap so, breek so 'n stuk van die glas af, en hy kou hom fyn en sluk hom in. Ek was baie verbaas en verdwaas en sê nie weeragtig, maar nou ja, wat sal 'n man nou doen? Die staf het gesê, eet die glas, nou eet hierdie glas. Right, ek het die glas fyn gekou en ingesluk, en toe dit nou klaar is, nadat ek nou nog 'n ram of wat moes drink om die glasstukke af te kry, toe sê hulle nie, wag, dis nou die begin, is nou nog nie klaar nie, ons gaan nou eers dorp toe. Ja, oké, okay, ons gaan dorp toe. Wat gaan ons daar doen, stap nie, ons gaan 'n bietjie verder kuier en so. Daar gekom, by die hotel, sit ons daar en manne bestel 'n dubbel ram en coke, en hierdie besnorde man sê vir my, luister, sien jy daai Sibby wat daar sit? Ek sê, ja, ek sien hom. Hy sê, jy moet hom gauw bietjie boks, ou maat. Sê ek, maar, staf, hoe kan ek nou die man boks, hy het my niks gedoen nie. Sê, man, lees my lippe, gaan boks om. Hierdie is alles deel van jou aanvaarding of nie aanvaarding of evaluering by die eenheid. Nou, maar ongemaklik rondgestaan, maar stap toe nader en ek, is een groot beer van 'n man. Hy sit so op die kroegstoel en hy het hierdie bier voor hom, maar hy pla niemand rondom nie, hy is doodstil en nou so stamp ek aan hom, maar hy reageer nie. Ek is moedeloos, ek weet nie wat ek moet doen nie. En die stafse sante knik net wel 'n kop so vir my, so type van, gaan voort, kopperhaal. Ek wacht toe nou maar toe die man na die toilette toe gaan, en ek het hom toe nou daar ingevolg, en toe het ek hom nou maar een hou gegee en so aan. Einde van die aand het ek toe dan hierdie geveg gewen en die evaluasie deurgekom, en ek is toe met open arms verwelkom as 'n insekteur by die eenheid. Ons het net so 'n bietjie probleem met die rekenaar. Ons gaan probeer om hom op te los voordat hy heeltemal ingee. Ons speel so lank 'n bietjie musiek.
Ons is nog steeds by Om die Kampvuur en ons praat met op hierdie stadium Korporaal Sakkie, wat so pas sy ontgroening deurgegaan het, as een mens het so mag noem, en kennis gemaakt het met manne soos Pep van Sail, wat redelijk bekend was deur die Weermacht deur. Sakkie, toe het jy nou daar geëindig tussen die instructeurs by een Valskuil Bataljon? Wat toe verder? Ek was natuurlijk hoog in my skik, omdat ek hierdie evaluering geslaag het, en toe nou aanvaar is as 'n volwaardige instructeur by die Valskermbataljon. Daar het baie, baie dinge gevolg. Ek meen, ek was eintlik elke keer omtrent geoormerk om die PT-kursusse aan te bied. En die instructeurs het ons natuurlijk gekyk met hoe min troepe een instructeur kon klaarmaak. Die instructeur wie sy klas die kleinste was aan die einde van die PT-kursus, hy was natuurlijk die beste instructeur. So het die manne gecompeteer en allerhande snaakse goed en goed. En ek onthou ons het een keer wat ons genoem het die chariot races. Nou dis hierdie sleepwa wat achter die Land Rover gehak was. Dan het ons nou een span van 6 gevat op een chariot. Een by elke hoek, een op die draagstang, en dan een ou in die wat bo op die karretjie staan om hom te balanseer. Ja, hy was nou Ben Hur. En as ons nou deur allerhande obstakels en waterplasse en so die manne gestoei en geroei, en so het ek hierdie span van my een dag daar uitgevat oor die Kimberley pad de brugse kant toe, daar by Spitskop verby. Nou ek kan nie precies onthou hoeveel kilometer jy ons gedoen het nie, maar hulle was nat van die sweet toe ons nou op pad terug is. Maar wetende dat die Kimberley pad baie besig is en dat het gevaarlik is, en as hy chariot aan die hardklop raak en is hy afdraande na die Kimberley pad toe, dan is het gevaarlik, hier waar die manne kan raak rij, want so het ek nou 2 hulpinstructeurs, dienstplig PTI's, het ek nou een aan die Bloemfontein kant gesit, en die een op die Kimberley kant, om die karre te stop, so dat die chariots van my kan oorgaan. Die manne is papnat gesweet, hulle is moeg en gatvol, en die bataljon is net so, ach seker maar 1 kilometer, of so, jy weet, van die Kimberley pad af. Die manne is moeg, hulle wil nou by die huis kom. Die korporaal staan daar en hulle stop die verkeer, maar hierdie een voertuig, en ek onthou, hy het van Kimberley se kant af gekom, is toe nou vol studente en so rol, en hy is vol, daar sit seker 3 achter en 3 voor en so aan, en so rol hierdie insitten is toe nou die ruit af en nou ry hulle stop nie, hulle verontagsaam die korporaal se handseine en al die goed, en hy ry so verby teen 'n redelike spoed. En die ou hang so uit die kar uit, nou kyk hy achter toe, nou waar ek staan ook hier op die teerpadse rand, nou sien ek net sy achterkop, en hy vloek my korporaal, gaan donder jou self op en sulke goede, en toe die kar so verby trek, toe haak ek af en ek klap om hier teen sy achterkop, en sy gesig, weet jy, hier teen die achter ruit, en hy gaan hang soms so slap, en die studente besluit nie wat, hulle trek toe af en stop, en hulle klim toe uit die kar uit om hierdie booswig nou, jy weet, aan te keer. Maar soos een man sit daai troepe met hulle pap nat gesweete smoks, sit hulle daai trailer neer en hulle kom so aangestap na die kar. Ek sou sê, 'n wheelspin. Toe is daai pere weg. Nou ja, so het het maar gevorder, jy weet, ek is toe later 'n sergeant, ek het in die huwelik getree, en hierdie sport sit nou maar aangegaan. Een ander incident wat by my opkom, is op my program, op my opleidingsprogram, staan daar toe nou ek moet pyrotechnieke vir die troepe leer. Nou pyrotechnieke is mos alle type van granate en goede wat lig maak en klank maak, soos pootjie fakkels en donderflitse en sieke goede. Toe besluit ek, maar kyk, ek gee vir my troepe die beste opleiding. So hulle moet toch 'n wit fosforgranaat in aksie sien. Ok, daar gaan ek na die stoorman toe, die dag voor die tyd,
Ek sê, luister Ben, ek soek 'n wit fosforgranaat. Hy sê, Sakkie, wie, ek het 'n probleem. Ek het 'n wit fosforgranaat, of ek het wit fosforgranaat in my store, in die ammunisiestoor, maar ek het nie die slagdoppies nie, wat by hierdie pas nie. Al wat ek het, is die, in die tyd het ons hierdie ou M36, die Mil 36 handgranaat gebruik, die een wat lyk soos 'n pynappel. Al wat ek het, is hierdie detonator. Ek sê maar, okay, bring, laat ons net sien. Okay, ek draai die fosforgranaat se kop af. Die detonator pas in die gaatjie, maar die veiligheidslont is te lank. So, maar dit was 7 sekonde lont, daai jare. 7 sekonde. Die veiligheidslont is te lank, so ek kan hom nie gebruik nie. Ek sê my, okay, gee maar vir my een en 'n M36 detonator, dan sal ek die ding modifiseer. So gesê, so gedaan, ek knip toe 'n stukkie van die veiligheidslont af, so dat hy nou mooi pas in die slagdoppie, en ek skroef die fosforgranaat se kop weer op. Nou het ek hierdie troepe, en ek, hulle is in die eenheidslyne, daar agter by die klein skietbaan, en ek gee, wys nou vir hulle werke, thunder flash, en 'n liggranaat, en al daai goede, en die troepe is opgehoor, pootjie, fakkel, en so aan. En toe nou hou ek vir laaste, hierdie fosforgranaat. En ek sê, ook hierdie manne moet maar so bykie terugsit, want hierdie fosfor sprei maar so bykie, en ek het so 20 meter of wat veiligheidsafstand, nou sit die company in, nou gee ek die demonstrasie. Trek die veiligheidspen uit, en ek gooi die fosforgranaat, en daar is 'n ontploffing, maar die fosfor trek toe baie verder as die veiligheidsafstand wat ek ken vir 'n fosforgranaat. So skiet ek 'n paar troepe aan die brand, en ek praat baie nog of baie gereeld met ou Meld Mostert hier in Gordons Bay. Hy was een van die troepe wat daai dag se vertoning bygewoon het. So 'n paar man aan die brand geskiet, hulle is daar na 3 mil toe en so aan. Wat toe uitgekom het met die raad van ondersoek, nou okay, met so 'n incident waar troepe beseer word tydens opleiding, is daar ons nou 'n raad van ondersoek om presies te bepaal wie het wat verkeerd gedoen en wie het wat reg gedoen. En toe kom 'n ding tot lig wat ek nooit besef het nie, en dit is dat die detonator van die gewone pineapple handgranaat is baie sterker as die een wat hulle gebruik in die fosforgranaat. En dit is hoekom daai fosfor oor 'n baie groter area versprei het. OK, maar jy weet, ek het 'n beskermengel gehad daai jare wat na my gekyk het, so jy weet, dit is maar afgeskryf as daar was geen ernstige beserings nie, 'n paar ligte brandwondjies en so aan wat 'n valskermtroep behoort te kan hanteer. Nou ja, jy weet, en so het ons maar deur die dinge gaan, toe ek nou later die afstuurderskursus meegemaak. Dis nou, jy weet, die tussenganger kursus voordat jy nou die valskerm instrukteur kursus doen. Baie in my skik met hierdie dat ek nou my vleuel van die regterbors kan skuif na die linkerbors toe, en nou is dit ook 'n silwer vleuel, en ek is hoogs in my skik. So het ek 'n troep wat verskriklik gehakkel het. Een is Zili. Nou hierdie skitter Zili, nou ek dink tot vandag toe nog dat die ander troepe het geweet, natuurlik het hulle geweet die hakkel, maar om die hele ding snaaks te maak, het hulle om nommer 1 in die string gesit, so hy moet nou eerste uitspring. Nou, die drill in die vliegtuig, daar is nou baie drills, jy weet, jy gaan uitrusting na, en die afstuurder kom, en hy gaan elke troep se uitrusting na, maak seker hy's opgehaak, en alles is reg. En dan as die troepe hulle self gecheck het, en die ou achter, hy check die ou voor hom, en hy ou check die ou voor hom, en dan kom die bevel verklaar. Dis nou net so 20 sekondes of wat voor die troepe gaan spring. Dan kom die bevel verklaar, en elke troep in die string moet dan verklaar dat hy reg is. Dat hy veilig voel, dat hy gereed voel, dat al die checks gedoen is, en dan kan hy spring. Ok, so kom die bevel verklaar, en dan die man heel agter in die string, kom ons sê, daar is 10 ouens in die string, hy klap die ou voor hom op sy skouer, en hy sê, 10 reg, dan is dit 9 reg, 8 reg, 7 reg, 6 reg, tot heel voor, en die eerste springer sê dan, 1 reg, string reg, en hy steek sy duim in die lig, so dat die afstuurder kan sien, ok,
Die man is reg en almal is reg. Maar hier kom het toe nou by twee reg en hier ziel hy nou heel voor in die string. En hy stotter. En hy kom net nie by die donderse een reg string reg uit nie. En ek gee vir Zielie so een klap teen sy helmet en hy sê, jy fok hem weer aan staf. Okay. Ja, dis is nog een van die ander dinge wat vir my uitstaan by die Barlionets. En daarna natuurlijk het gevolg, vryval, ons het een paar, ons was toe die leerse vertoonspan vir vryval demonstrasie. So as daar een leerdag is in Port Elizabeth by die commandement of in Natal, in Durban, wherever dan, gaan ons nou maar en ons gaan doen die vryval vertoning. Daar was een paar harige ondervindings. Ek het so by so daar op die Boet Erasmus stadion in Port Elizabeth in die dak vastgespring. Ek het daar teen die drade geland en so meer. In een hoenderhok geland op een stadium. So dit was interessant. Maar die interessantste kursus, die lekkerste kursus wat ek by die Valskermiljoen bygewoon het, of meegemaak het, was die HILO kursus. Dis nou die High Altitude Low Opening of High Altitude High Opening, afhangende van wat die story is. Nou die maximum hoogte wat ons gegaan het, en dit is natuurlijk met suurstof, is 28.000 voet. Nou op die hoogte kan hy C-130, kan hy nie, hy kan het nie meer hoor nie, hy hang so net aan hy props, en hy wieg so heen en weer. Dit was een baie, baie interessante kursus. Nou ja, toe, ek het opgeëindig as die RSM, by een Valskermbataljoen. In my tyd was Rassie Erasmus was die eerste RSM in my tyd, opgevolg deur Johnny Kieser, toe Ronnie Klaassen, en toe myself. Dit was natuurlijk die hoogtepunt, maar waar ek daai werklike warm gevoel van gekry het, van ek is type van amper die RSM, is toe Ronnie Klaassen met verlof gegaan het. Toe sê hy, okay Sakkie, jy is die senior company senior, jy gaan nou een bykie instaan vir my, en jy is nou die waarnemende RSM van die eenheid terwijl ek weg is. Ek kon nie wacht dat Ronnie Klaassen waar hy ek uitreed nie. En toe is ek ons nou die RSM. Toe gesit ek aan sy kantoor aan die hoofkwartier, waar ek nie gereeld gekom het nie. En dit was my heerlik. Nou die eerste ochend wat hy weg is, of nadat hy weg is, toe stap ek gauw dier die kombuis die ochend vroeg, en ek vind daar van die chefs, wat nie geskeer het nie. Ek het nie baie van die chefs gehou nie. Ek kry toe twee van my kopperaals, en ek sê vir hulle, luister kerels, kry die chefs, en dan vat hulle parade grond toe, en dan gee hulle so 'n bietjie gas, laat hulle net nie weer vergeet om te skeer nie. Okay, so sit ek in die kantoor. Op een stadium, nou, ek weet nie of julle sal weet nie, maar die wat weet sal onthou, daai jare, en dis nou hier in die laat 70s, was daar nog nie een muur gebouw tussen een Valskermiljoen en drie militaire hospitaal wat net langsaan was. Daar was net een draadheining. Kom die een kopperaal in en hy haalt in die deur en hy sê, "Sameur, die medics van drie mil staan daar teen die draad en daar het een sister my geroep en gesê, sy waarskie my, sy sien daai een troep gaan hitte uitputting kry." Toe sê ek, "Gaan voort en donder die man op, ek sal met die medics afreken." Oh, baie kordaat, ek is die waarnemende RSM. Nou stap ek aan die draad toe en ek verwilder die klomp medics, ek jaag hulle weg en ek kyk net, sien die twee chefs, hulle lyk okay, weet, hulle is moeg. Hulle dra mabels, is nou een 75 pond cementblok wat ons maar gebruik het ook op die PT kursusse en so aan. En dan ook om hierdie mense te straf wat nou nie lekker wil luister en so aan nie. En ek gaan weer terug kantoor toe en ek sit daar en ek praat met die sekretarisses en goed wat die RSM behoort het doen, dink ek. En nie lang aan nie, hier kom al die selle kopper al, hy sê, "Sameur, hier is nou een groot moeilikheid, die een chef het omgeval en het lyk, hy ruk een bykie en so." En ek gaan toe uit en ek sien toe, ja werkelijk, hier is een probleem. Hierdie man reageer nie op enige bevele of iets nie en hy sy oordop so half om en so. Ek sê, okay, kom ons raai om in die RSM se bakkie, en nou raai ons nou net om,
langs dan is drie militaire hospitaal. Wat nou gelukkig het die slim sister, wat vir die kopraal gesê het, julle moet nou ophou, het sy teruggegaan en sy het ijsbaddens en goede klaar voorberei, sy het geweet wat kom. Dank Vader. En toe ons daar aankom, toe is die troep in ijs met ijs gepak en hy is te oulik en reggekom en so aan. Maar ek was natuurlijk ook nou nie te oulik nie. Volgens die bevelvoerder van drie militaire hospitaal, wat toe een valskerm by ons bevelvoerder gekontak het, en daar volg toe nou maar weer voorlopige ondersoek en een raad van ondersoek en al die goede. Gelukkig moet ek vir julle sê, was ek redelijk populair in die barleon. En die senior officiere, insluit in die bevelvoerders, het my redelijk ondersteun. So ek het hier ook weer eens losgekom. Aan die einde, ek het operaties deelgeneem. Ek wil sekerlik sê, ek dink die mees interessante operatie was sekerlik Protea. Nou ek het dit verskriklik geniet, en nou kom ek verduidelik gauw vir julle die dekstory vir operatie Protea. Daar was 'n paar RSM's uitgesonder, onder die dekmantel, dat ons moet infanterie skool toe gaan, om die leiergroep in wording te gaan evalueer op tuin stedelike operaties. Ok, ek is toe 'n RSM, ek is so 'n blougat RSM, ek was 'n paar maande die RSM. So klim ek op die trein op Bloemfontein stasie, en ek kry daar, want ons ry toe met die trein Oudtshoorn toe, ok, ek kry daar 'n baie senior RSM. Nou ek is nou nog baie skrikkerig, want ek is blougat RSM, en ek sê, goeiemôre Simeoor, môre Sakkie, ek sê, hoe gaan het, hoe lees Simeoor nou hier op die bank, waar is jou komperse en kussing en goed, hy sê, ek het 'n meningsverskil met die ou, wat veronderstel is om die bedde op te maak, die bedding boy. Want hoe meer ek vir hom sê, bedding boy, maak vir my 'n bed, hoe meer verduidelik hy vir my, hy is nie 'n bedding boy nie, hy is 'n bedding attendant. Ek agter toe my plig as die junior, om na die senior man se gemak en gerief om te sien. Ek sê, Simeoor, moenie bekommer wees nie, ek gaan hierdie man uitsorteer. Nou stap ek uit in die gang en ek sien, hier is die man, nou daai jare, dit was maar jou, ons mense, en hy het maar so 'n kakie uniform gedra. En ek roep hom, ek sê, bedding boy, kom hiersom. Hy kyk my so en hy ignoreer my. Ek toch, dit kan ons nie wees nie. Ek is dan 'n RSM. In elk geval, ek stap nou om te sê, luister, het jy genoeg gehoor, ek roep jou. Hy sê, ek is nie 'n bedding boy nie, ek is 'n bedding attendant. Ek sê, ok, maar ons gaan later met jou afreken. So stoom ons voort en ons stel nog so, ek dink, 2 RSM's op die pad op pad Oudtshoorn toe. So elke RSM het nou maar, jy weet, soos die RSM nou maar werk, het so een lekselkie, jy weet, in sy tas, in sy kiet gepak gehad. So kuier ons ou stoute beeste nou maar lekker, en toe op die stadium onthou ek sê, kerels, hier is een probleem met die bedding boy op hierdie trein. Hulle sê, kan nie wees nie. Ek sê, ja, hier is een probleem. Kom, ek wys julle. Nou roep ek die man weer, hy herhaal toe die selfe verhaalkie van hy is bedding attendant, hy is nie bedding boy nie, en so staan ons nou in die gangetjie voor die kompartement, en nou maak ons die venster oop. Nou ek die bedding boy aan die enkels vas, en nou hou ons om hier by die trein uit, tot hy vir ons sê, nee, maar okay, hy is eintlik 'n bedding boy, jy weet, hy is net undercover. Okay, en so het die reis begin Oudtshoorn toe. Ons is natuurlijk op Beaufort West, want die kondukteer, dit is nou gerapporteer die kondukteer, en hulle het gerapporteer die driver, wat nou gerapporteer het Beaufort West toe. Beaufort West het ons nou die politie gehad om te kom ondersoek en stel. Ons het gesê, nee man, jy weet ons nou maar, hoe werk die dinge nou, en man is a bedding boy, sê bedding boy, en jylle sê, dis ok, maar jylle met jylle self gedra van nou af, en so aan. So is ons toe deur Oudtshoorn toe. Ek onthou ons het nog, wie is hy, Prinses Diana se troue, het ons daar in die onderofficiers kwartiere op die TV gekyk. So dit was 81. Ok, en van daar af is ons toe
met flossies op rationele gebied toe. En lang story kort te maak, ons vorm toe, ek vorm toe deel van veggroep Bravo, onder Raaitheid Kommandant Tippenaar se veggroep. Dit was 'n hoogtepunt in my militêre loopbaan. Jy weet, die Zangongo aanvalle en die loopgrawe en die stoute beeste in die loopgrawe en die vliegtuie wat inkom en bom en daai tipe van dinge. Dit was regtig uitstekend. Jy kan gerus daai boek lees, 19 with a Bullet. Hy is ook nou vertaal in Afrikaans, 19 en gewapen. Ja, hy sal julle nou mooi vertel van Protea. Ek kan nie nou hier heel aan sit en vertel oor Protea nie. Maar in elk geval, toe in my derde jaar as RSM in 1983, toe is ek dink 31, 32, daar rond, vroeg in die 30s. Ek dink ek myself, jy weet, ek moet iets anders te doen. Ek sal like om my RSM te bly, hier by die Valskermiljoen vooral, maar jy weet, 'n man word ouer en kyk na pensioen en soek goed, en ek wil nie 'n kommandementsmeur word nie. Want dan kyk jy nou na brandblussers en verliesbeheer en soek goede waarvoor ek nou regtig nie lus was nie. En ek het vroeër in my loopbaan het ek die offisiersoriënteringskursus gedoen. So ek het die kwalifikasie. En ek sê toe vir my bevelvoeder, wat ook toe in elk geval die einde van daardie jaar, die einde van 83 verplaas is. Ek en hy het uitstekend oor die weg gekom. Sê ek vir hom, kolonel, ek voel ek moet 'n ander ding doen. Ek moet miskien 'n offisier word. Wat hy toe nou so gereël het, en toe sê hy nou maar, waar wil jy heen gaan? Toe sê ek, wel, jy weet, my vrou is af die Kaap af. Ek het haar hier kom trou en al die goede. So ja, as daar 'n posie in die Kaap is, dan sal ek het verskriklik waardeer. En hy het my so 2-3 dae later ingeroep, toe sê hy, okay, jy is verplaas na daai wat nou 9 SAI is, met daai tyd 1 SAKK was, eers 1 SAKK. So ja, ek is toe nou van die bariljon af weg, met leedwese, met hartseer, en tot vandag toe onthou ek die wonderlike dae by 1 Valskerm bariljon. Maar ek dink is nou tyd vir 'n breekie eers. Dit reg so. Dankie.
Ons is weer terug by Om die Kampvuur en ons is nog steeds by ons sakkie wat nou intussen RSM geword het by een valskerm bataljon en toe is so 'n paar jaar daar as RSM opgetree het, toe besluit hy gaan offisier word en toe is dit trane toe hy nou weggaan van Bloemfontein af en hy eindig in die Kaap. Kom ons luister wat gebeur verder. Right, so, arriveer ek toe in die Kaap. My vrou was natuurlijk baie bly, want sy kom van die Kaap af. Dit was my baie vreemd om 'n offisiersrang te dra. Want al die jare het ek altyd vir die ouens gesê, kerels, as jy nou moeg gewerk is, dan word jy offisier. As jy nog lus is vir werk, dan bly jy jou onderoffisier. Want ja, hier sit ek nou self. En aangesien ek toe nou, en daar was daai tyd 'n toegewing vir AO1's, en mits jy nou daai AO-oriënteringskursus gedoen het, dan word jy nou 'n majoor. So ek was dan so 2-3 weke kaptein, en toe sê hulle nie, okay, maar jy's te oulik, hier word jy nou 'n majoor. Goed, ek was by 1 SAKK ingedeel. Die bevelvoerder daai tyd, Willie Strydom, was ook spring gekwalifiseer. Ek het hom in 'n company op Pietie kursus gehad, so in die tyd by die Barleon. Hy was 'n aangename man en ons het baie goed oor die weg gekom. Die enigste verskil tussen die valskerm Barleon en 1 SAKK was dat ons onderoffisiers aande was gewoonlik, nie gewoonlik, was altyd op 'n Vrydag aand. Hier was die tradisie 'n bietjie anderster. Hier was dit op 'n donderdag, aan. Maar die groot geluk is dat die bevelvoerder het ook gehou van Redraad Ram en Kook, so dit was in die kroeg beskikbaar. Nou, ek en 'n vriend van my het toe een donderdag aand besluit, ons gaan 'n bietjie vastrap vanaand. En my vrou gekontak en gesê ons gaan bietjie ontplooi stedelike operasies en so aan. Ja, sy wees net veilig en pas jouself op en jy's te oulik en so aan. En ek en Willem trap toe vas in ons kuier toe bietjie en totdat die kook heeltemal klaar geraak het en toe kom ek agter dat die enigste ander koeldrank wat mens saam met Redraad Ram kan drink, is glo dit of jy wil of nie, is raspberry. Ram en raspberry gaan glad nie sleg af nie, elk geval. So het ek en my ou vriend gekuier die aand, ons is toe later na sy huis toe, stort aangetrek, en ons het bietjie verder gaan kuier in die dorp, weer terug na sy huis toe, die volgende oggend, jy weet net so, toe die son opkom, daar gaan aantrek weer in ons werksklere en nou is ek en hy is ons saam terug na die eenheid. Nou die RSM van die eenheid, ek ken hom toe nog van die dae wat ek RSM was en RSM's by tye by mekaar gekom het, by geleenthede en ook jy weet formele geleenthede waar die RSM's vergadering gehad het en so aan, het ek vir Eddie Sykes ontmoet. Nou Eddie was toe die RSM van die eenheid. Hy het miskien 'n bietjie nie geweet presies hoe om my te hanteer, want ek was nou 'n RSM en nou is ek 'n majoor. Gaan ek nie dalk, jy weet, kyk of hy sy werk doen en sulke goed nie, maar ek en hy het 'n baie goeie verhouding opgebou en ek sê hy was later senior van die leer, 'n uitstekende RSM. Maar wat ek eintlik wil sê is toe ek aan hierdie maat van my, en nou hy het ook so 'n snaakse manier gehad om te praat, hy het so gehad en toe ek en toe Willem by die hek inkom, en hy sal leer baie flink, want hy is toe daar by die dienskamer, en hy kyk so vir ek en my maat, en hy maak so, hy sê, godsmajore, dink die jylle nie, jylle moet huis toe gaan nie. Jy weet, een skerp RSM. In elk geval, ek het aanvankelijk, was ek die company bevelvoerder, en natuurlijk maar gebeur om my troepe dam op 'n tipe van 'n
fiks sy standaard te kry so naast en by waar die Valskermbataljoen se troepe was en waarin ek gewoond was. Ek het die tyd as company bevelvoeder verskriklik geniet. Ek is daarna SO2 opleiding by die eenheid wat ek minder geniet het, want nou is jy eintlik maar kantoorgebonde en so. Dis waar ek my loopbaan in NSKK geëindig het, maar wat ek eintlik wil vertel is een verhaaltjie van Eddie Sykes. As RSM was dit natuurlik sy verpligting, sy plig om die bataljon af te rig vir parades. En so kom dit toe dat die Pro Patria medalje gaan nou uitgehandig word aan die lede wat jy weet daarop geregtig is, en dit gaan gedoen word deur die kommandements bevelvoerder. Ek kom al die pad van die kasteel af om hierdie parade waar te neem. Okay, jy weet, ons as company bevelvoerders en peloton bevelvoerders het maar so nou en dan, maar die RSM was maar die man en hy en sy company se meure en die peloton se sante wat hierdie parade afgerig het. So okay, maar ons weet dan wat ons moet doen, want ons het ons van die goed bygewoon, maar ons het nooit die indeling van die RSM, hoe hy die troepe ingedeel het. Ons het nie een idee gehad wat hy daar gedoen het nie. Okay, toe kom die groot oomblik, nou lees die adjudant die name van die skutters en dan kom hulle vorentoe om hulle medaljekie te kry. Right, die eerste man, skutter olifant. Okay, dit is aanvaarbaar, daar is 'n paar olifante en so. Nou kom skutter olifant, vorentoe gemasseer en al hy goede kryse medalje, word gevolg deur skutter renoster en seekoei, en so gaan hy met al die diere name af. Maar ek sê, die toeskouwers rol van die paviljoene af soos hulle lag. Soos hy nou die diere name deurgewerk het, toe begin hy by die voelname. Patrys en alle voele wat jy aan kan dink. Jy weet mos, die manne het hierdie voele name en diere name. En toe die voele name en die diere name nou op is, toe is dit nou skitter Januari en Februari en so kap ons deur die jaar. En toe daai span nou verby is, toe kom die ouens wat nou, jy weet, regte vanne het, soos Marais en so. Ja, dit was baie oulik en dit staan vandag nog uit. Goed, en dan toe op een stadium word 2 SHKK, die tweede eenheid, word toe gestig. Ek word toe verplaas van 1 SHKK af na 2 SHKK as die tweede in bevel van die eenheid. Nou ja, dit was natuurlijk een meer senior aanstelling met kommandant Dion Valk, daai tyd is die bevelvoerder, het het uitstekend gegaan. Ek het ontsettend genoeg geniet en ek het geweet dat dit is eintlik nou maar een grootmaak proces om op te eindig as een eenheidsbevelvoerder. Wat ek dink, in die infanteriekorps is dit maar een mans ideaal om een eenheidsbevelvoerder te word. Dit het toe dan ook so gebeur, maar nou intussen, voordat dit gebeur, moes ek nou een paar kursusse inhaal ten einde myself te kwalificeer vir die rang wat ek dra. Die kursusse was dinge soos militaire reg. Jy moet dit hee om 'n kaptein te wees. En dan moet jy 'n vegspan bevelvoerder kursus doen, om jy te kwalificeer om 'n majoor te word en 'n veggroep bevelvoerder om 'n kommandant te wees. En dit was vet pret. Ek dink die kursus in my militêre loopbaan waar ek die meeste geleer het, was sekerlik my veggroep bevelvoederskursus. Vir die rede dat dit baie prakties georiënteerd was. Dat het bestaan uit, ek dink, 17 weke op Luatla by die leergevegskool, waar jy konvensionele oorlogvoering doen, en dan, ek dink, 6 weke kursus by Dani Tron Kruisskool in Kimberley, waar nou die aandag gegee word aan die ongereelde oorlogvoering. Ek het die eer gehad om op my veggroep bevelvoederskursus die brigade bevelvoeder te wees van oefening sweepslag 1, waar jy nou, jy weet, artillerie en panser en al hierdie korpse onder bevel gehad het. Yes, ek het meer geleer
op my vergroepkursus as op my stafkursus. Maar ek wil net so een staaltjie vir julle vertel rondom hierdie twee kursusse. Op vegspan kursus, toe gaan ons nou bietjie met die tuin fase na die Kimberley Hotel toe om nou net so 'n versnappering te nuttig. En daai tyd het ek nou oorgeskakel van Rerard Ram af, toe drink ons nou maar klipdrif. Nou, afgeleid van die woord klipdrif, het ons het sommer in leke taal, het ons het genoem slastou. Jy weet, slastou is mos hierdie klip blokke en goed wat jy nou lê as 'n versiering en so aan, slastou. En ons het nou vir die waiter gesê, okay, dubbel slastou en coke en so aan, die kelner nou, of die kroegman, baie goed die slastou story aangeleer. En 'n jaar later was ek op vegroep. Ek moes die kursusse vinnig na mekaar doen om te kwalifiseer vir die rang wat ek dra. In elk geval, 'n jaar later, toe stap ek weer, toe is ek nou op vegroep bevelvoeders, weer op die tuin gedeelte in Kimberley, stap ek by die selle hotel in, en hy kroegman kyk my so, en hy sê, dubbel slastou en coke. Nou, dit is 'n kroegman so na man se hart. Ja, ek het toe uiteindelik die stafkursus gedoen in 1991, wat 'n jaar lank is, waar hulle jou nou leer om op te tree as 'n brigade, bevelvoerder en groot beplanningssiklusse en nagte deurwerk aan 'n operasionele waarderings en dis meer. En toe is ek aan die einde van my stafkursus, het ek toe nou 'n keuse, jy weet, waar wil ek nou heen gaan? Toe sê ek, wel, my seun is in matriek volgende jaar, so ek sal verkies om in die Kaapprovinsie te bly. En is die directeur infanterie wat nou hierdie onderhoud gehad het, met elke korps directeur het nou die onderhoud gehad met sy korpslede. En ja, toe is ek nou Kaap toe verplaas, daar die kommandement Westelike Provinsie in die kasteel van alle plekke, as die SO1 operasies van die kommandement. Nou, gesien in die lig van my loopbaan tot dan toe, en hierdie was by uitstek, was 'n desk jockey, jy weet. Dit was vir my verskriklik frustrerend. Ons het na die kommandos en die deeltydse magte omgesien, na hulle opleiding, hulle gaan besoek en so aan, maar andersins was jy maar kantoorgebonde en het jy stafgeskrifte geskryf en so meer, wat my tot die dood toe verveel het. So toe die geleentheid om voordoen, dat ek die keuse gehad het of ek die bevelvoederspos by 111 Barillon op daai tyd in Amsterdam wou aanvaar, toe was ek toch te bly, jy weet, om uit die kantoor uit te kom in 'n eenheidsbevelvoeder te word. Maar dit is die job waarin ek gewoond was die afgelope paar jaar by 2 Sakaka, wat ek geweldig geniet het. So het ek toe afskeid geneem van die kasteel met al sy besoekers en stafwerk en papierwerk en al sulke goede, en het ek vertrek 111 Barillon toe, soos ek gesê het, wat daai tyd op Amsterdam gevestig was, en by kommandant Jan Hougaard die bevel oorgeneem het van die eenheid. Ja, ek was 1 jaar die bevelvoerder van 111, waar tydens ek ook gereel gekry het, soos wat Willem net ook gesê het, om van sy mense op die springkursus te kry, het ek het 'n doel gemaak om van my leiergroep op die springkursus te neem. So ek het nou gevra wie stel belang, en daar was 'n paar luitenante en kopraals, en my seun, wat ek nou vergeet het om te sê, het gedurende hierdie tyd, hy was nou klaar met sy matriek, en toe sy 7 saai toe opgeroep, en toe sy gekeer vir leiergroep. So hy gaan toe Oudtshoorn toe, infanterie skool toe, en hy doen sy leiergroep kursus, en toe is die infanterie eenheidsbevelvoeders genooi, om hierdie uitpassering by te woon, en dan sou elkeen 'n spreekbeurt kry, om sy eenheid te publiseer, te adverteer, en dan die leiergroep
te trek wat graag na sy spesifieke eenheid toe wil kom. Nou ja, ek het die eer gehad om my seun se rang op sy skouer te sit. Hy is toe 'n tweede luitenant. En toe dit nou tyd kom vir my om die gesprekkie te voer met hierdie nuut aangestelde luitenante en korporaals, het hy natuurlik vir sy maats gesê, luister kerels, dis my pa daai. So jy weet, kom ons gaan 111 toe. Ons gaan lekker kuier daar. Jy weet, verstaan jy nou, ek ken mos my pa en so aan. Ok, maak hulle toe die fout om na hom te luister, en daar kry ek toe nou 'n paar vars, nuwe luitenante en korporaals. So op 'n stadium een, hulle het net daar aangekom, ek dink die vorige dag, toe kom ek vanmiddag ete huis toe van die kantoor af, en ek stap by my voorkamer in, en hier sit 3 luitenante op die rusbank in my sitkamer. Die ander 2 het nou tipe van opgestaan, maar my seun het so rustig agteroor gesit op die bank en hallo pa tipe van jy weet, en ek het woorde gebruik wat ek nie nou jy weet hierso wil noem nie, maar ek het hom aangespreek en gevra in die eerste plek, hoekom staan jy nie op en saleer my nie, in die tweede plek, wat het donder maak jy hier in my huis, en sy ma het nou angsbevange in die gang gestaan en hierdie gade geslaan, toe vir ons sê, luister pel, kry julle ry as ek julle weer hier in my huis sien, is daar groot moeilikheid. Ek het my seun toe self in die kar gelaai, die offisiersmanasie gaan aflaai, en vir Smeur Marie gesê, kry vir hierdie donderse luitenant 'n kamer, en maak seker hy bly daar, ek wil nie by my huis sien nie. Elk geval, so ook een oggend met bataljonparade, toe sien ek maar luitenant Marie is nie by die company waar hy ingedeel was nie. So na die parade roep ek sy company bevel en ek sê, waar is luitenant Marie? Nee, verduidelik, hy so stammelend, hy het paar werkies in die lyne, in die company lyne en so aan. Toe sê ek, wel, gaan hom toe en sê vir hom, hy moet by my kantoor nou rapporteer. So wag ek goed 'n half uur en hier kom tweede luitenant Marie aan, oog wrywend en gapend en so aan, toe weet ek sommer, die lid het 'n bietjie verslaap en sy kom by die bevelvoerder het nou gekabber vir hom en so aan. Ok, ek het hom op kantoorhouding, en hy het toe so 'n ketting om die nek gedra, wat ek toe nou vir die eerste keer sien, die van die nek afgepluk en hom onmiddellik na 'n ander company toe gestuur, wat op Lesbok spruit was op daai stadium, want 111 bataljon se hoofverantwoordelikheid was die patrollering van die Swazi grens. So meeste van die companies, na hulle opleiding voltooi was, het die companies tipe van, ja, as jy nou wil grensdiens noem, maar dit was nou op die Swazi grens. So dit was nou nie bo noord nie, maar op die Swazi grens. So ek het hom soontoe gestuur en ons het hom net hier kort voor sy uitklaar, het hy weer terug gerapporteer by die eenheid en by sy moeder. Nou ja toe, waar is ons nou by 111? Van daar af is ek toe na groep 4 in Oudtshoorn, waar ek net vir 'n paar maande gedien het, want toe kry ek eendag 'n oproep. Nou hierdie groepe is ook maar baie soos die SO1 opspos wat ek bekleed in die kommandement WP, maar baie kantoorgebonde en so aan. En toe ek hierdie oproep kry, wat vir my sê nou maar, stel jy belang om vir 'n ander organisasie te gaan werk in die buiteland? En die ou wat my toe gebel het, is toe 'n man wat ek ook nou maar geken het van die Valskerm bataljon af, en ek het gesê ja, ek stel beslis belang, en dit is toe ook nou in 94, nou moet julle onthou, dit is nou 94, en die regering het verander, die weermag het verander, en ek het maar net gevoel dat dalk gaan ek nie veel verder vorder waar ek nou is nie, so ek gaan my van hierdie geleentheid gebruik maak om daar na groener weivelde te soek. Ok, so ek vertel julle so 'n bietjie na die musiek weer van wat daarna gebeur het. Thank you.
Ons is weer terug by kampvuur en ons praat met Takkie, wat onder andere vir ons vertel het van sy seun wat toe tot sy leedwese agtergekom het. Daar is 'n verskil, vir alles jou pa in die army is, tussen 'n pa en 'n bevelvoerder. Takkie, voordat jy ons nou vertel wat toe die resultaat was van daai geheimsinnige oproep van die buitenland of met die oog op die buitenland, jy so aangedui, dit was nie meer so lekker in die weermag hier teen 1994 se kant. Misschien kan jy 'n bietjie uitbrei op presies waarom. Wat was toe die effek in die beginjare toe dinge so verander het? Hoe het julle geraak? Willem, ja, dit was maar nog, jy weet, heel aan die begin maande, maar die gevoel was daar dat ons as die huidige offisierskorps en onderoffisierskorps in die weermag gaan in werklikheid net gebruik word tot op 'n punt en daarna gaan jy maar moet oorhandig en jy weet tweede viool speel. Soveel so dat met die aanloop tot die verkiesing, terwyl ek nou hier by groep 4 in Oudtshoorn was, is ek nou ook gekies as 'n kommandant. Nee, toe is ek al 'n luitenant-kolonel, toe die rang ook al klaar verander. Ons is nou nie meer kommandante nie, dit is te veel, ek weet nie, seker vryheidsoorlog benaming, ons is nou luitenant-kolonelle, is ek af om 'n opleidingsspan hier in die Kaap aan te voer
wat die die oorgangs mag moet oplei. En ek meen, toe was die skrif aan die muur. Hoekom lei ons ewe skielik hierdie barillon sterkte uitgedeel of MK en die type van manne op? En ek het duidelik die skrif aan die muur gesien en ek het net geweet, en ek was op daai stadium 'n redelike senior kommandant, en ek was sekerlik bevorderbaar tot die volgende rang, maar ek het net geweet dat my loopbaan in die SAW van 27 jaar het nou tot 'n grinding halt gekom en is nou net, en toe kom die stories ook uit van, jy kan nou jou paai vat en waai, om dit nou maar in plain Afrikaans te stel, jy weet, jy kan 'n aansoek doen om 'n bedrag geld te kry en dan kan jy maar jou pakket vat, o ja, dis die naam, die pakket vat en dan kan jy nou maar gaan. Maar nou die interessante, ek het hulle ook nam so biekie geloer, want toe ek hierdie oproep kry, en dit was van Executive Outcomes, om by hulle aan te sluit by hulle opleidingseenheid in Angola. Toe ek in my wysheid besluit, maar kyk, hierdie army van ons skuld my nou omtrent 'n jaar se opgehoopte verlof. En hulle wil my toe nou nie 'n pakket gee nie, en ek het aansoek gedoen vir 'n pakket. Maar hulle sê toe nee, ek is te oulik en ek is te mooi en ek is te jonk en ek is nog nie lank genoeg in die rang nie en ek is nog nie 45 nie en al daai sewe stories. So sê ek, okay, ek doen nou aansoek vir 3 maande verlof. Want ek gaan op 'n uitgebreide studietoer. Okay, die bevelvoerder het goedgekeur, is leer hoofkwartier toe. Hulle het goedgekeur, ook seker maar wetende dat, ag wat, jy weet, hierdie manne moet nou maar eerder hulle kit pak en in huis toe gaan, so laat hy nou maar sy 3 maande verlof vat. In elk geval, ek is toe, gedurende daai verlof van my, is ek toe Angola toe, en ek het daar toe gewerk as die tweede bevel van die opleidingsbeen van hierdie maatskappy. En ons doel daai tyd, of ons betrokkenheid, was om die 16de brigade van die Angolese weermag op te lei. So ek het daar my 3 maande gedoen. Dit was wonderlik, op 'n basis met die naam van Longa. Dit was op die Longa rivier, in tente, en moet al hierdie stoute beeste van die vorige regime gewerk en goeie opleiding gegee. Dit was prachtig. In elk geval, na 3 maande het ek toe nou gekwalifiseer vir verlof, en ek het gevra of ek 'n maand verlof kan kry, wat ek toe toegestaan is, en ek het teruggegaan na my eenheid toe, ek het bedank, en ek moes 1 maand toe bedank, my bedankingsmaand uitwerk, waarna ek toe teruggekeer het om permanent by EO werksaam te wees. In hierdie tyd, met die 16e brigade, en hulle bevelvoerder, Brigadier Valeriano, en ek het redelike goeie vriende geword, en so het ek hom geleer om sy Engels te verbeter, en hy het my so bietjie touwys gemaak met die Portugees, en die opleiding was regtig, jy weet, nou kom daai rekrute daaraan, maar hulle het nie, daar is nie gewere vir die rekrute nie, hulle dra stokke, en hy het nie stewels nie, hy is kaalvoet, hulle het ook nie uniforms en sulke goede nie. Maar so het ons hulle nou maar geleer, jy weet, avanza, frente, passe, rapido, en al die goede. En ek onthou, toe kom die hoof van die leer, kom hy 'n demonstrasie bywoon, want hy wil nou sien, wat is die standaard van opleiding, wat ons nou vir hierdie 16e brigade gee. En nou staan ek, nou moet ek aan hulle verduidelik, en die tafereel speel homself nou af hier voor hulle, en die hoof van die leer, en die hoof van die weer, maar al die dik manne sit daar so, en hulle aanskou hierdie goed. Nou probeer ek ook nou maar vir hulle wys, dat ek is tot 'n mate Portugees magtig. En nou is dit hierdie hinderlaag. Nou verduidelik ek vir hulle in geradbraakte Portugees die groepering, en die samenstelling van hierdie hinderlaag.
En toe ek nou kom by die doodmaakgroep, toe sê ek vir die hoof van die Weermag en die hoof van die leer, Groepe de Matador. Toe sê hy vir my, Groepe de Elemanasau. Ok, sikke technische goede, maar die opleiding was van hoogstaande gehalte, want die span wat ek gehad het, was absoluut fantastisch. Daar spesmagte opleiding gegee, swaar wapens opleiding, jy weet gewone infantry taktiek en so meer. En dan toe op 'n sekere stadium is die man wat toe nou die bevelvoerder van die groep was, is hy terug na die hoofkwartier hier in Suid-Afrika en ek het toe die bevel oorgeneem van die opleidingsgroep al daar. Ongelukkig was die maatskappy seker maar 'n bietjie in die oog van die Verenigde Nasies en na ongeveer 'n jaar en 'n paar maande het ons toe nou maar is ons gevra om te onttrek. Gelukkig het die maatskappy toe reeds 'n kontrak gehad in Sierra Leone. Met die rebelle daar groot probleme en toe is ons daar met ons vliegtuie vol, want ek moet hom sê dat ons maatskappy en hom sy eie bouings ook gehad. Is ons toe sak en pak oor Sierra Leone toe, na die hoofstad met die naam van Freetown. Daar het ons, die maatskappy het 'n lekker groot huis gehad, dubbelverdieping met 'n swembad en so meer. En toe is daar 'n Sampreel maatskappy gestig, met die naam van Lifeguard Security, waarvan ek toe die bevelvoerder geword het, met 'n paar manne saam met my. Ons doel was om die sekuriteitswagte en so meer op te lei en om sekere instansies wat weens die rebelle oorlog het die expatriates, die buitelandse bestuurmanne het hulle allemaal onttrek en ons het hierdie fasiliteite opgepas in hulle afwesigheid. Nou, ek wil hier net twee voorvalle noem gedurende my tyd in Sierra Leone. En die een was, jy weet nou, een nacht toe ry ek nou so om die wagposisies te gaan besoek. En ek vind toe 'n paar wagte wat slaap op diens. Ek het toe hulle die volgende oggend laat inkom na die kantoor toe. Nou, voor ek verder gaan hiermee, moet ek julle vertel, daar was 'n organisasie met die naam van die Kamajos. Die Kamajos. Dis amper soos ons kommandostelsel. So, hulle was die enigste mag eintlik wat enige regte teenkanting gebied het teen hierdie rebelle. Maar ek het nou nie geweet dat van hierdie wagte wat ek aan die slaap gevind het nie, was ook deel van die Kamajos. Nou die Kamajos, as hulle in hulle seremoniele drag geklee is, het hy so 'n kopdoek om sy kop met 'n spieël voor. En hulle is van die geloof dat solank hy daai ding dra, kan jy na hom skiet, maar jy sal hom nie raak skiet. In elk geval, 'n ander span daai. Maar nou bring ek hierdie troepe wat geslaap het in die kantoor in, en ek het so lekker groot swaar rotting in die kantoor gehad. Nou niemand anderster in die organisasie van Lifeguard mag lyfstraf toegedien het nie, net ek. Nou toe ek hierdie 5 op 6 van hulle laat buk en hulle 6 van die bestes moet 'n swaar rotting gegee. Right, so die volgende dag, hier so laat agtermiddag, kom daar 'n boodskapper van die plaaslike stad met 'n STAT, die local village, en sê dat die hoofman my wil sien. Ek dog toe maar jy weet 'n normale probleem wat hy het oor sekuriteit en miskien kan ek help. So spring ek in die Land Rover en ek ry af so. Gelukkig het ons nou 'n radio en voertuie gehad en so. Toe ek daar kom, toe word ek nou ingelig dat ek is in my afwesigheid, is ek voor die plaaslike hof, my saak voor die plaaslike hof vir die aanranding op hierdie Kamajos, en hulle moet my nou maar meedeel dat die straf van hierdie hof is die doodstraf.
hulle gaan my nou ongelukkig, gaan hulle my nou maar om die lewe moet bring. Ek is toe, voertuig se radio, ek praat daar na Lifeguard so, so hoofkwartier daar naby, waar ons was, en ek sê, julle beter nou hier een mag inbring, anders gaan julle my nou nie weer sien. Right, die man het toe met die Land Rovers, ons het 12,7 machinegeweer gehad, wat gemonteer was op die Land Rovers, daar aangejaag gekom, en hulle toe nou afgesien van hierdie doodstraf. En laat my toe nou toe laat gaan. Dis die een ou storiekie wat ek net wil vertel. Die ander een is, soos hulle Lifeguard nou gegroei het in Sierra Leone, in die hoofstad, in Freetown nou, het die maatskappy vir ons ook ons eie huis gehuur. Ons is toe nou weg van die eeuwe contingent af en ons is toe nou in die Lifeguard huis. En in die erf van hierdie huis was daar een dam en in die dam was een krokodil. Nou daar was een plaaslike vrou wat elke dag die krokodil moes voer, moet vis en soeke goede. Nou saam met my in die huis was onder andere George Rickert. Hy is een stoute pees, maar een goeie soldaat, een klein mannetjie met een groot hart. Ek is een aand, hy is een redelike groot huis, hoe hoor ek een gekerm en een geskree, en ek gaan kyk toe nou wat aangaan, toe is die krokodil in die huis, in die sitkamer ingekom, en George staan op die rusbank, en hy probeer met die besem die krokodil van sy lyf afhou. Ja, dit was interessant, maar hierdie selte, wat ons nou van George Rickert praat, saam met ons in die huis was een contingent van die vloot. Nou, EO het op die stadium of Lifeguard dan nou, het een boot gehad, wat vir ons voorrade gebring het op 2-weeklikse basis van Freetown. En hierdie boot was beman deur ex-vlootmense, kaptein van die vloot, en een ou het op die duikbote gewerk, Ofani, en so aan. Nou, ons het nou allemaal saam in die huis gewoon. Die bemanning was nou maar normale kleerling matroose, ek dink daar was so een stuk of 6 van hulle, plus die 2 kapteins, en so aan. Nou is ons in die huis. En die, elke vrijdag aand, het ons nou maar vir ontspanning so een sundowner of 2 geneem, en dan die volgende ochend het ons nou lekker gedraf af naar die see toe, en dan daar geswem, en terug gedraf, om ons net nou fikse standaard te behou, en so aan. Nou die aand is ons nou buiten op die stoep, en ek en George, en die 2 broers, oké, ek sal net nou naam, ons is nou daar op die stoep, en ons kuier, ons vat ons sundowner, en toe vir een of ander rede raak George kwaad, vir die matroose. Nou begin hy hulle boks. En ek, as die aangestelde bevelvoerder van hierdie contingent, probeer nou vrede handhaaf, en as ek hierdie kant van die tafel omhardloop om George te keer, en spring hy die ander kant om, en slaan hy sommer een matroos so, net so in die voorbijgaan en so aan. Maar dit kom toe nou alles onder beheer. Die volgende ochend echter, kom maak hy my wakker, en hy sê, kolonel, kom kyk net hier so, wil jou iets wys. Nou as jy op die stoep op die tweede verdieping staan, dan aan die onderkant is daar nou die motorreise en motorparkeerplek, en dan is daar so palissade met so, seker so 15 voet val. Toe het George daai nacht iewers heen gery met ons voertuig, en toe hy terugkom en hom parkeer, toe het hy nou deur die balustrade gery, en die kar hang toe nou so hier in die middel, jy weet, hang hy nou, dan wieg hy voorkant toe, dan wieg hy achterkant toe, en so aan. So, ja, ons het ook maar, jy weet, so tussen al die werkry, en die bedreiging, en die rebelle, en die goede, het ons maar ook een bykie tyd gehad, vir vrye tydsbesteding. Ja, dit was toe nou die Sierra Leone oefening, wat op een stadium, dier een gekonkelry, dier No Names No Petrol, dier ander mense oorgeneem was, en ons is toe daar weg. Ja, van daar af is ek toe terug, en toe het ek in een van my pelle besigheid begin in Mozambiek, sekuriteitsbesigheid Agia Securanza, Agia in Portugees is arend, Agia Securanza,
En fout wat ons daar gemaakt het, nou kyk, in Afrika, as jy 'n besigheid wil begin, moet jy 'n plaaslike vennoot hê. Nou, die fout wat ons gemaakt het, is ons het toe die plaaslike kommissaris van polisie gekry as ons vennoot, wat ons nou gedink, dit gaan vir ons deure oopmaak, en vir ons net, jy weet, vir die besigheid goed wees. Ons was ver verkeerd, want hy het toe sy eie planne gehad om die besigheid te kaap. Nou ek het op daai stadium so net oor die 200 wagte in Maputo en in die naburige Matola gehad. Toe besluit hierdie kommissaris, dis nou tyd om hierdie besigheid oor te neem. So stuur hy toe, doen 'n inbraak by 'n plek wat my wagte moes oppas. Maar dis alles 'n gekonkel. En so toe kom die polisie en hulle sê, okay, maar jou wagte het ingebreek hierso, en hulle het soveel computers gesteel, en dit, dat en die volgende, wat eintlik nooit gebeur het nie, maar langs toe die kort te maak, hier kom stop 'n meubeltrok voor my kantoor se deur, met 6 gewapende polisie, en hulle laai al my meubels wat in daai kantoor is, soos in alles, laai hulle op. Daar sit ek en my wagbevelvoerders en die sekretaresse op die grond so teen die muur. Gelukkig het ek 'n pel, ook 'n Suid-Afrikaner, vir wie ek sekuriteit gee, wat 'n groot pakhuis het. En hy het 'n groot besigheid in Maputo. En daai selfde middag, toe ry ons met sy trok 'n vars voorraad meubels in. Maar okay, dit het die kommissaris van polisie nie afgesit nie. So stuur hy toe 'n paar manne om my te kom arresteer. Ek sê vir hulle, wag net so oomlik, hier is ek op die radio. Nou praat ek Engels, maar ek praat eintlik met niemand nie. En ek sê toe vir hulle, okay, ek het nou my prokureur gebel en hom ingelig hiervan. Okay, maar dit was die tekens van die tye en ek het geweet, weet ek moet nou hier gaan. So is ek toe uit Maputo uit, achter, wat achtergeblei is, al die uniforms, al die radio's, ons voertuie, alles. Alles het achtergeblei dan. Maar ek het toe een werksaanbod gekry in Indonesië, en ek is toe Indonesië toe vir 3 jaar. Ek weet nie of ons tyd het om deur al hierdie hele story te gaan nie. Maar okay, toe is ek Indonesië toe, van daar af, kry ek toe een oproep van dieselfde man, wat ek ontmoet het op hierdie, een van hierdie bootreise tussen Freetown en Lifeguard se hoofkwartier. En toe is ek Irak toe. Toe is ek Irak toe van 2004 tot 2011, toe Somalië, Afghanistan, weer Irak, hele wêreld vol gery. Dit is definitief genoeg stof vir 'n, jy weet, een keer in die toekoms weer om verder hierop uit te brei, maar ek wil net on popular demand van Maggie, wat ook hier in, hier by ons is een vinnige story vertel, en dit gaan nou weer terug na die tyd by die valskermbeleon, ek was 'n sergeant, en my, die company waarin ek behoort het, is toe genomineer om aan 'n oefening deel te neem met die naam van Saamspan. Nou dit, die oefening was leer company of 'n valskermbataljon company saam met die plaaslike kommandos en burgermag eenhede en dan ook saam met die vloot, want die hele idee was dat ons sou nou 'n guerrilla mag gewees het wat infiltreer vanaf die see op die land en dan moet die kommandos ons nou stop en so aan, maar dis nie wat ek eintlik wil vertel nie, maar soos is ons nou so 3-4 dae voor die oefening begin is hierdie valskerm company reeds in Port Elizabeth. En ek en my company se majoor besluit toe ons gaan die aand so bietjie Port Elizabeth verken en net kyk hoe lyk die naglewe in Port Elizabeth. Jy weet, ons kom van Bloemfontein af, is droog en is vaal. Ons is nou hier, jy weet, waar die dinge pols en die ligte brand en dis wonderlik. En ons stap by 'n plek verby met die naam van Slipdisk. Dit is nou so, jy weet, so donker plek met die ligte en ek en die company so meer sê vir mekaar, ons moet bietjie kyk hoe lyk hierdie plek. Ja, sê ons vir mekaar, kom ons doen dit.
daar so, net so klein horkie, na achter die horkie sit 'n dame. Ons koop toe elkeen 'n kaartjie, en ons is nou op hier na die kroeggedeelte toe. Maar, behalwe vir ek en hom, is die rest van die plek vol Japanese matrose. Nou, well, obviously het daar nou 'n Japanese skip of skepe aan wal gekom, en die matrose het nou 'n bietjie pas, en hulle is allemaal hier in die slipdisk. En hulle dans met onse meisies, en onse meisies hang om hulle nekke. En komende van die Vrystaat, toe sê ek en die Sumeer vir mekaar, weer eens mekaar, hierdie situasie is nie lekker nie. Hier moet u iets aan doen, maar nou, toe tel ons onself, toe is ons twee, toe tel ons hulle, toe is hulle seker 20. Toe sê ek, Sumeer, dis nie 'n probleem nie, ons het mos 'n company hier. Toes ek met die taxi weg, daarna waar ons gehuisves word by die kommandement, en ek weet toe maar, 'n paratrooper is 3-4 van hierdie manne werd. So ek sê ek soek volunteers, dis die missie, ons gaan net gauw 'n paar Japanese uitsorteer, wie van julle volunteer toe wil die hele company kom, toe sê ek nee. Ok, elk geval daar is toe nou 'n keringsproses, en ek en so 5 of 6 manne, is toe met die geleentheid nou terug na die slipdisk toe. Toe laat om te sê, kerels, ek het julle vertel, wat is die opdrag? Hier is hulle, hierdie geel nasie, en so en onse meisiekinders, sorteer hulle uit, ons is moeg om na hulle te kyk. En woeps, waps, en so, toe is die plek leeg, en sommer die meisiekinders het ook hier en daar 'n klap opgetel, en so aan. So dit is, dit is eindelijk maar nou net, Maggie het gevra, want ek het hierdie story vergeet van die Barleonse daaf, en dan, ten laaste wil ek net sê, ek is nou in die proces om 'n boek te skryf, oor, dit gaan twee dele wees, die eerste deel gaan nou wees oor die, my tydperk in die AMI, van die SAW en Seens, en nou die tweede deel sal nou al die goeikies aanspreek van na die tyd. Ok, ek sê vir julle baie dankie, en, oh nee, nee, ek kan nie, wacht, Willem, hier so. Nee, jy gaan nie so makkelijk wegkom nie, Sakkie, jy gaan nie so makkelijk wegkom, ek het nog so paar vraag. Ok, net so'n klein dingetjie, miskien weet jy glad nie daarvan nie, maar een ding wat my tikkel, jy was mos in Sierra Leone, en daar was een, ek dink hy was een kaptein of een majoor, wat in Rhodesië was. Hy het in Rhodesië gedien saam met my, wel, hy was ver boek aan my, maar hy was daar in die selle eenheid, en hy het toe in Sierra Leone geëindig, en hy is dood daar. En daar is stories dat, wel, hy is definitief dood, maar daar is stories dat hy daarna opgeëet is en al sulke stories. Weet jy dalk daarvan? Nie van hierdie spesifieke geval nie, Willem, alhoewel, daar is 'n stam in Sierra Leone, wat gedurende daai tyd nou nog, was hulle mensvreters. En daar is, terwyl ons daar was, is daar ouens op die strand gefusilleer, en die aanklag teen hulle was mensvreterheid. So ja, daar is mensvreterheid, ek weet nie spesifiek van hierdie geval wat jy nou noem nie. Die ander vraag sê, kyk, jy het nou baie te doen gehad met troepe, dienspligtiges, onse mense wat inkom weermag toe en opgelei word, en jy het seker honderde, nie duisende van hulle opgelei. Was daar nie troepe wat merkwaardig was nie, waar jy iets kan onthou wat definitief die moeite werd is om oor te vertel? Willem, ja, om mee te begin, die manne wat uiteindelik jy weet die kering gemaak het en so aan was eintlik merkwaardige mense. Ja, jy weet, gedurende Protea byvoorbeeld, in die loopgrawe, dan klim ons nou so op die hoeke, het hier die bankers gehad, en dan gooi jy handgranade in, gevolg deur so 2 rooggranate, en dan ingaan, en skoonmaak en so, en ja, daar was, jy weet, van my dienstplig korporaals, nou, ek probeer nou aan die man sy naam dink, jy weet, wat altyd voor hy het gebeur om voor te wees, jy weet, hy wil net altyd eers te wees, en nadat die handgranaat ontplof het, en hierdie rookgranate, en hulle in die deur gestaan het, en in hierdie banker in geskiet het,
toe kom daar een van hierdie vapla, of wat ek al leerde daar uit, met die stok, en hy slaan hierdie kopraal van my oor sy kop, maar hy is heeltemal, jy weet, dronk en deur mekaar geskiet. Jy weet, Willem, rechtig, ja, ek het een klomp merkwaardige ouens daar ontmoet. Nie net in die Valskermiljoen nie, maar ook daarna, vooral in die jare na die Weermacht. Maar ek moet jou sê, by uitstek is die ouens, wat ek sal onthou, is die Valskermiljoen se troepe. En ek wil nie nou een of twee uitsonder nie, want hulle was allemaal merkwaardig. Ja, ek dink dit is een baie goeie opsomming van ons mense, die type jong mense wat ons mee doen gehad al die jare, van ons ou gewese SAW-seuns. So het ons tot die einde gekom van Vanaanse om die kampvuur. Eerstens wil ek net vir Sakkie baie, baie dankie sê, dat hy bereid was om met ons te praat. Ek sit al lang op hom, en hy is maar altyd skaam en hy wil nie en so aan, maar vanavond het iemand No Names No Pactel vir hom aan sy kraag beet gekry en gesê, nou sal jy op die program praat. Ek wil vir Sakkie en daardie persoon baie, baie dankie sê dat hulle dit gedoen het, want ek dink hy het die story gehad. En dan sluit ons soos gewoonlik af, en miskien moet ons het vanavond so formuleer, kom ons dink vanavond aan al ons merkwaardige soldate wat ons die voorreg gehad om mee saam te werk. Kom ons sluit af.